Nee. Goed. Ons is op bladsy 19 van die waarskynlikheid. Ons is besig met hierdie verskillende maniere wat goed gerangskik kan word en wat is herhalings en wat doen ons met daai herhalings? Soos ons bo aan bladsy 19 wat sê, as jy die woord sociology wil rangskik, met ander woorde daar is hoeveel van hulle en ek dink ek het myne wat so bekrap is vir jou afgerol, wat reggemaak is, okay. Want die eerste ding is, sociology het 2, 4, 6, 8, 9 blokkies, en daar was 10 gewees. Sien jy dit? Dis hoekom ek so gekrap het. Maar kom ons probeer om nie te kyk na die gekrap nie, probeer om self te doen. So dis nou vak 2.2a, wat sê, sociology dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja? Dan gaan jy sê, vir die eerste ding, wat is die waarskynlikheid? Let wel, wat is die waarskynlikheid? Nie op hoeveel maniere kan dit gebeur nie, want dis die crucial verskil wat gevra kan word. Mense is baie min, ek en jy gaan binnekort klaar maak met hierdie goeders, en dan gaan ons net 'n paar vraestelle deurwerk. So die verskil is baie belangrik, dat ek vir jou vra, op hoeveel maniere kan 'n ding gebeur, en wat is die waarskynlikheid dat 'n ding gaan gebeur? So die eerste ding is, hierdie ding vra, wat is die waarskynlikheid dat, as ek al hierdie S, O, C, I, O, 9 goedertjies in 'n hoed gooi, en ek rangskik hulle bymekaar, wat is die waarskynlikheid dat, die woord met 'n O sal begin, en met 'n O sal eindig? Dan beteken dit, ek gaan eers die aantal maniere vir hierdie event uitwerk. Hierdie event gaan hoeveel maniere gerangskik kan word. Nou as die O hier moet staan, en die O daar moet staan, soos 'n O, nee. Nee, dan moet ek skryf? Nee. Want dit is vas. Maar jy vroeg, hoekom gaan dit gebeur? Onthou nou, ons is besig om nou te kyk na die kanse dat dit kan gebeur. As dit gebeur, dan beteken dit, daai ding moet so wees, daai ding moet so wees. Nou bly daar hoeveel oor? Nou is daar 7 oor. En van die 7 wat oorbly, is daar iets wat herhaal? Nee, want die 2, daar was 3 oors. 2 van hulle is vas. So die 7 res wat oorbly, kan op hoeveel maniere gerangskik word? 7 fakulteit. Sonder hierdie. Maar met hierdie? Okay, so die aantal maniere is 7 fakulteit. 7 x 6 x 5 x 4, daar is hy. Alright, nou sê hulle ook vir my, dat die NS, ek het hom agterste voor gedoen, sorry. Die NS, moet jy dan mos gaan uitwerk, want ek wil uitwerk wat is die probability dat hierdie event gaan plaasvind. As daai ding die scenario is waarna ek soek, dan is dit my NE, sien jy ek dit aan agterste voor, as wat jy daar voor jou het. Dan is die NS nou die groot storie, want daar is hoeveel van hulle gewees? 9. Maar, daar is goed wat dieselfde is. So jy is eintlik veronderstel om te kyk. As al 9 totaal verskillendes is, dan is dit nou absurd om te gaan sê 9 fakulteit op. 1 fakulteit, nou begin ek vloek. Okay, so dit gaan wees op, van die S'e is daar 1, van die C's is daar 1, van die L is daar 1, maar van die O's is daar 3. Maar kom hier die idee agter van al 9 van hulle, wil ek gaan sê, 1 fakulteit, 1 fakulteit, 1 fakulteit, maar dis eintlik net die een wat herhaal wat hieronder moes wees. En is dit dan nou 6 fakulteit? Okay, jy is bewus daarvan, want dit gaan wees 9, 8, 7, 6, 5, 4, en dan die res kan jy weggooi. 3 fakulteit bo, 3 fakulteit onder. Vang jy wat ek net jou brein wil bietjie laat dink daaraan, maar jy vat 'n calculator nie te kom in. Net so met 'n breek, met daai uitroepteken toets. So dan is die PE, dan nou 7 fakulteit op. Okay. En die antwoord op jou sakrekenaar, vat hom asseblief. Nie daar sit en vegeteer nie. En dan kyk ons, wat het ek daar vir jou geskryf en hoekom is dit sulke nonsens goedertjies wat ek daar geskryf het? Dit is 10432.
So 2, baie goed. So 1 op 4, 3, 2. Wat is 1? Hele antwoord. Ja, myne is 1 op 4. 1 op 12. Ja. Kijk, ek besef dat sy het Ja, hy het net so. Kyk bietjie mooi. Breuke. Hierdie is 'n algemene fout wat sy gemaak het. Eerstens druk jy die breukie. Dan moet jy onderin gepak. Kom ons gaan maar eers bo en dan sê ons bo moet staan 7 fakulteit, nê? Nee. Ja. Maar baie. As jy onderin gaan, moet jy weer breuke druk. En daar is dit dan nou 9 fakulteit. En onder hom is 3 fakulteit. En nou kry jy 1 op 12. Ek sien wat ek verkeerd gedoen. Ja, juffrou. Wat het sy verkeerd gedoen? Hierdie breuke op breuke dingetjie. As jy sommer net sê breuke en breuke, daar's 'n verskil as die boonsteen 'n breek is en die boonsteen hele ding is 'n breek en onderin gaan en weer hom opsplit in 'n breek, want hy's gedeel deur 'n breek. Dit klink stupid, ek weet, maar dis hoekom sy 'n fout gemaak het. Ek sê wat as jy sê nou maar die fakulteit en uitwerk het en dan raai jy op mekaar 100%. Wat ek daar geskribbel het op jou notas is wat? Verduidelik vir ons jy sien wat ek gedoen het, net vir lekkerte. Net ek doen dit vir lekkerte. Wat het hier aangegaan? Hierdie was? Verduidelik, ek weet nie wat dit presies so geskryf is. Nee. So dit bly oor. En daai antwoord is 6-0. 480. Net so, okay? En dan, as jy gaan 7 fakulteit uitwerk het, en jy actually gaan skryf 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, kon jy ook gedoen het, nee? Dan sou ek nou wil sê, okay, wag. Want ek dink dis wat ek daar gedoen het, dat jy daarom net kan sien hoekom ek dit so geskryf het. Dan sou dit mos nou daai antwoord gewees het, 7, 6, 5, 4, moet asseblief nie dit doen nie, jy mors ink. En hieronder moet staan so. Nou wie is nou lus om dit te doen daar werk? Is hy net klaar? Op hoeveel maniere kan jy dit skryf? Alright, almal happy daarmee? Goed, die B-gedeelte vra, wat sal die waarskynlikheid vir dieselfde sociology wees? So dis weer 'n keer 9 van hulle. Nee, waarin die 3 o's by mekaar moet staan. So dis die goed. Yes, ek is so bly julle wys dit vir my. So hoeveel goede is daar? Daar's 9 apartes. Maar hierdie 3 moet nou saam staan. Eintlik is dit So daar's 6 apartes. So dis 7. Dis 2. En daai wat saam staan, sien jy? Ek verstaan nie. Hy wil nie kyk. Hy kan dit sien. Alright, so daar is 7 fakulteit. Maar wat's dit nou? Dis as hulle moet. Is dit die NS of die NE of wat's dit? Dis die N. Ja. Okay? Want dis jou scenario. Wat is nog steeds die NS? Sonder enige beperkings. Is NS nog steeds, hulle S altyd eerste daar. Is NS altyd, daar's 9 goed. Maak nie saak hoe ek hulle doen nie, maar daar's 3 van hulle wat identies is. So as die O nou hier staan en ek hulle omruil, dis dieselfde ding. En dis hoekom moet jy deel weer goed wat identies is. So dit bly jou NS. Maar jou event, dat die 3 O's by mekaar moet staan, is wanneer jy die rekkies beginne bind. So nou is daar nie 9 apartes nie, maar hierdie 3 staan saam, gebind. So daar's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Letterlik 7.
Ekskuus. Die oor is dieselfde. So gewoonlik maal ons mos hierso met Die 3 fakulteit. Maar die oos is identies, so mix hulle op. En dit gaan geen effek hê nie want hulle is identies. Dis hoekom sê ek nie maal met 3 fakulteit nie. OK. Onthou jy die stories gewees, so dit sê nou maar die boeke. Daar's 5 boeke, maar of 5 mense en hierdie 3 moet saam staan. So hulle is nie identies nie. So op hoeveel maniere kan hulle dan nou saam staan as hierdie 3 moet in 'n rekkie saam wees? Hoeveel goede is daar? 3. Groepietjie 2 3. 3 fakulteit. Maar daai is ook op 3 fakulteit. So dan is dit 3 fakulteit maal 3 fakulteit, want hierdie was nie identies nie. Maar as dit 3 o's was wat dieselfde is en 2 ander goeters, dan was daar mos 3 fakulteit, maar nie maal nog 3 fakulteit nie, want hierdie kan staan soos hulle wil. Dit bly dieselfde want hulle is identies. Juffrou mag ons maar skryf een fakulteit. Ja. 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 Anything goes met waarskynlikheid. Alright. So die verkeerde antwoord ook. Nee. Alright. So waar is ons nou? Dan is ons by wat is die probability dan? Onthou nou, jy moet nou net onthou nie jouself confuse en sê, maar wie sê dit gaan so wees nie? Onthou ons is besig met waarskynlikheid. Die moontlikheid dat dit wel so kan wees. So ons het eers kyk op hoeveel maniere kan dit moontlik plaasvind dat hierdie scenario gaan plaasvind. En dit was nog altyd NE op NS gewees. So die probability is dan op nog steeds daai 9 fakulteit. 3 fakulteit, en hoeveel was dit? 1 op 12. Was dit eerder op 1 op 12 gewees. En klaar is bladsy 19. En ons gaan na bladsy 20 toe. En dan consider ons die woord consider. Ek gaan eers, ja, ek gaan dit nie skryf nie, maar dit wat ons wel daar het, kom ons doen met daaroor volledig. Wat sien jy van die letters consider? Daar's 8 van hulle, reg? En daar's die een dieselfde. Dis nou tydmors vir blokkies trek. Want nie een van hulle is dieselfde nie. Dis jou 1 punt of 2 punt vraag wat almal van julle gaan kry vir probability. Daar's 8 verskillende letters, op hoeveel maniere kan hulle gerangskik? En sê maar vir my wat sê antwoord, ek het dit nie daar geskryf nie, hoeveel? 4, 0, 3, 2, 0. Kijk. Dis reg. Kijk. As jy dit merk by die eindeksamen, dan gewoonlik gee hulle vir jou daai 8 fakulteit volpunte. Maar ek wil hê jy moet maar al 2 skryf. Net om safe te wees, want hulle weet ook nog nie altyd lekker presies wat stuur nie. Alright. Dan by vraag B sê hulle, wat is die waarskynlikheid dat die woord met 'n C sal begin? Waarskynlikheid. Nie 'n aantal maniere nie, waarskynlikheid. Sê ek het genoeg keer dat ek jou irriteer dat jy gaan onthou. Kyk, is dit waarskynlikheid of kyk of dit aantal maniere is. So, waarskynlikheid dat hy gaan begin, kom ek gaan sommer 1. Okay? So hy moet met 'n C begin. So hier is een ding wat daar mag kan staan. Dan die res is 7 fakulteit. So daar's 7 keuses. Kom ons net terwyl van Cassie weer sê. So hoeveel opsies gaan hier wees? Net 1. Maar nou bly daar 7 oor. So van hierdie 7 watter enetjie kan ek kies? Enigeen van 7 keuses. Nou is 1 gekies, watter een ek weet nie. Watter keuses bly oor? Ek kan kies uit 6 uit. 1 is gekies, nou bly daar 5 keuses oor. 1 is gekies, nou bly daar 4, 3, 2, 1. En waarvoor staan dit? 7 fakulteit. Wat se antwoord is asseblief? Sakrekenaars? 504. 5-0? 4. Alright, maar is dit my vraag gewees? Nee. Sê weer? Vir my is dit 4000 rond. Waar sê nou? Oh, sorry, ja, ek het 8. Okay. So die boonste enetjie ja was 8. Maar is ek klaar met my som? Nee, Nee, want wat het ek verkeerd gedoen as ek hierdie som so los? Dis net
die hoeveelheid maniere wat dit kan gebeur dat C eerste staan en die res is ander goed. Okay. So dan, wat is my want daar is eintlik NS, dis anything goes. Alright? En dan is my PE. Wat jy sommer net 'n sakrekenaar vat, kom ons wees oulik sonder 'n sakrekenaar met jou eie lieflike brein. Wat gaan hier gebeur? Half ons hier ons ook. Dis 1 op Ek hou van hoe jy hom uitskryf, wat almal kan sien is 'n afstand. Want 8 fakulteit is mos 8 mal 7 fakulteit. Dan kan jy sien hoe dit uitkanselleer. Jy gaan nie worry en karring nie. Tik dit in, sakrekenaar sê is 'n afstand. Vertel gou vir my logies. As ek net vir jou gevra het wat is die waarskynlikheid om 'n 6 op 'n dice te gooi, en jy sê vir my? 1 uit 6. Hoekom skryf jy dit nie so nie? Jy kan. Want ek het dit net geweet, juffrou. Ja, en hoeveel punte gaan jy kry? Vol punte. Nou dink nou weer oor hierdie saak. Maak of jou dice 8 kante gehad het. Wat is die kante? Wat is die kans dat hy op een van hulle wat almal verskillend is, gaan val? 'n 8ste. Sonder enigiets geskryf, juffrou, ja. As hy 3 getel het, het hy 3 punte. Ja. Net die antwoord. Luister na die logika. Daar's 8 verskillende goed wat kan gebeur. Wat is die kans dat een van hulle, hier's 8 van hulle in 'n sak. Wat is die kans dat jy die C uittrek? 1 uit 8. Kon jy dit net gesê het? Maar sien jy die redenasies daar agter vir moeiliker somme? Is jy by? Dis as niks nou herhaal is nie en ek vra net wat is die kans dat jy een spesifieke enetjie wat almal verskillend is uit die 8 uittrek. 1 uit 8. Volpunte. OK, jy gaan nog 'n paar van hulle raaploop wat jy vir my sê, juffrou. Maar ek het dit sommer net geweet. As ek moes mooi so 3 uit 3 vir jou. OK, was dit verkeerd? Is dit ongelukkig is daar niks waarvoor ek vir jou punte kan gee nie. Geen waarskynlikheidsreëls of enige ding nie. OK. Ons is by nommer C. Wat is die kanse dat die letter, dat die woordjie wat jy hier uit, of die rangskikking wat jy met al daai letters gaan maak, wat is die kans dat hy gaan begin met 'n C en eindig met 'n R? Wel, maak nie saak wat se ding dit is nie. Hierdie ding moet vas wees en daai ding moet vas wees. So hoeveel bly oor? 6 van hulle. Dis van my inkomste hierso. So 6 fakulteit. Dit is die hoeveelheid maniere wat dit kan gebeur. So weer 'n keer, lang storie laat ek jou begin irriteer. So dan is jou PE, ek dink ek het nou NS geskryf, so kom ons skryf hom sommer net so. En dan gaan Brein of ons sê 8 maal 7 maal 6 fakulteit. Net om oulik te wees en die antwoord is? OK. Anders. As jy nou dink aan jou boomdiagramme, wat is die kanse, die som is klaar en ons is happy en jy is happy met die blokkies, hou die albei. Kom ek wys jy net gou 'n bietjie ietsie anders. As ek vir jou sê, wat is die kanse om met 'n C te begin? En. Onthou iemand iets van en? Ja, Maal. En eindig. Dan is dit mos dieselfde as die probability dat hy met 'n C begin. Maal met eindig met 'n R. Nou of hy nou begin of eindig, die feit dat ek 'n C kan kies uit 8 is hoeveel? 'n 8ste. En dat ek 'n R kan kies? Is dit 7 of is dit 8? Wie het gesê 7? Baie oulik. Hoekom? Want die een is daar missie. En die antwoord is? Wie's reg? Maar vang jy die redenasie? So die kans om met 'n C te begin is 'n 8ste. Maar nou is die balletjie uit die hoed uit. Wat is die kans nou om vir 'n ander scenario die R uit te trek? 1 uit 7. En vir albei om te gebeur, die en gedeelte om te gebeur, moet ek daai twee probabilities met mekaar gaan
maal, presies dieselfde antwoord. Totale ander aanslag, ek kan nog steeds meer van die blokkies, want dit kan jy heeltyd doen. Is jy by? Goed. Soms werk die een dalk 'n bietjie makliker as die ander ene. Dit was nou nommer D, nee. Wat is D? Wat is die waarskynlikheid dat so 'n woord met of R of C gaan begin? Of is plus. Right? Begin of. Dan is die of plus en die probability vir 'n R begin en die probability vir 'n C begin. En sien jy hoe she skryf jy vir dit? C begin. Maar wat is die kanse dat hy met 'n R begin? En nou is dit 1 op 7. Nee. Nee, dat is of. Want dit is 'n twee scenario's. Of ek doen dit met die 8 balletjies, of ek doen iets anders met dieselfde 8 balletjies. Iets is nie al klaar uit en ek gaan 'n volgende ding na dit doen nie. Die en is iets het al reeds gebeur. Of hy gebeur sonder om te kyk na die ander scenario, of ek kyk na die ander scenario en kyk wat daar gaan gebeur. So dis 'n 8ste plus 'n 8ste. Of met ander woorde, wat 2 8stes of 'n kwart is. Of as jy nou wou, net daar vir my sit en sê, maar juffrou, daar's 8 van hulle. So om 2 van hulle moontlik te kan kry, maak nie saak watter een nie. Beteken, ek is happy as dit of C is, ek's bietjie close up daar, of C is, of R is ek happy. So hoeveel van die balletjies maak my happy? 2 uit hoeveel? 8. En die skryf ek dadelik vir my neer. Maak sin? Okay. Alright, ons is by oefening 2, aan bladsy 21. Oefening 2. Daar's 3 verskillende blou boeke en 2 verskillende rooi boeke op 'n boekrak. Cassie, is jy wakker? Okay. 3 verskillende blou boeke, 2 verskillende rooi boeke op 'n boekrak. Op hoeveel verskillende maniere kan ons die boeke rangskik? 5 fakulteit, julle het almal 1 punt definitief vir die eindeksamen. Maar dan sê hulle op hoeveel verskillende maniere kan die boeke gerangskik word as al die blou boeke bymekaar geplaas moet word en wat van die rooi is? Wat is dat? So die blaues is in 'n rekkie vas en daar's hoeveel blaues? 3 blaues en 2 rooies. So die 3 blaues is saam en die rooies is waarever hulle wil wees. So daar's hoeveel goed? 3. Daar's 3 fakulteit So 3 maal 3. maal 3 fakulteit. Het julle hom? So is nie dieselfde blou boek nie. Nee, daar's 3 verskillende rooies en 3 verskillende. Jy moet mooi lees by die waarskynlikheid. Alraai. Want as dit identies was, dan was dit net 3 fakulteit. Nee. 5 fakulteit gedeel deur as dit identies was. 5 fakulteit gedeel deur Dis wat is. Okay, as dit identies was. As jy blou boeke het, want Dis daar's soos As die drie blou is oors. was in die rooi is identies. Ja, o 3 identiese rooies, 3 identiese bloues. Daar's daar 5 goede, ja. ons deel deur die 3 wat identies is en 2 wat identies is. Dis almal by. Goeie vragies. Alraai, maar hierdie boeke is verskillend. 3 verskillende bloues, 3 verskillende rooies. So daar is 5 fakulteit. Maar 3 van hulle moet saam wees. So die NS sou wees 5 fakulteit. Maar vir hierdie scenario van die bloues wat moet saam staan, is dit dan 3 fakulteit, sien jy dit? 1, 2, 3, maal met. Hierdie kan op 3 fakulteit maniere geskryf word. So die A deel daar, die B deel, op verskillende maniere gaan wees 3 fakulteit maal 3 fakulteit. Ek sê gewoonlik dis die goede wat daar staan. En dan enetjie wat in 'n bondeltjie was, staan daar. Baie ouens skryf dit eerste, whatever, hoe jou brein of jou wil werk. En antwoord 36. Dan sê hulle op hoeveel verskillende maniere, en nou luister let wel, op hoeveel verskillende maniere, nie wat is die waarskynlikheid nie, op hoeveel verskillende maniere,
kan die boeke gerangskik word as al die blou boeke en al die rooi boeke langs mekaar moet staan. So jy het 2 paartjies. So daar's 2 paartjies, So daar's 2 groep. En So jy het Maal. 2 fakulteit maal 2 3 fakulteit, maal 2 fakulteit. Want die blou boeke kan sporteer word. Ja. Rooi is, blou is, maak 2 goede, maar hierdie 3 is op 3 fakulteit en hierdie 2 is op 2 fakulteit. Het julle dit? Hou dit. 22. Daar's 3 identiese blou boeke en 2 identiese rooi boeke. Op hoeveel verskillende maniere kan hulle op 'n boekrak gerangskik word? Okay, dis wat ons nou gedoen het. Identies. 5 boeke. Die vraag verstaan dit nie mooi nie. Hoekom deel ons? Want is daai sociology, as daar 3 boeke is wat identies is aan mekaar, dis nie eintlik as ek die o is wil split. Nou ek maak 'n ander woordjie en hier staan 'n o en daar staan 'n o, is dit verskillend as ek hulle 2 met mekaar omruil? Nee, want hulle is identies. Dit gaan oor die identies. So daar is nie 5 verskillendes eintlik nie, want van hulle is identies. So dit maak die opsies van skommel minder. Ja, ek skommel die o's, maar dit lyk nog presies dieselfde want hulle is identies. So as identies moet jy altyd deel Daar's met wat identies is. yes. Dis almal by. So dit is die aantal maniere waarop hierdie boeke as hulle identies is geskommel kan word sonder enige voorskrif. So dis jou en X. X, reg. Dan sê, daar's 10 maniere met ander woorde as ek kyk na die antwoord daar. As al die blou boeke langs mekaar geplaas moet word, onthou nou ons is in hierdie scenario's van identiese blou is, identiese rooi is. Dis soos julle handboeke wat hier voor lê. Of dit nou 1 2 3 1 2 3 watter dis bly dieselfde want dis identies, okay? So as al die bloues langs mekaar geplaas moet word vir 'n ander rede, hoeveel verskillende maniere? So daar's 3 groepies. Daar's 3 groepies van die blywes is My kop sê dadelik vir my 3. En hy's reg. Van die prentjies self van hier. Want as jy op daai prentjie hier gedink het, dis identiese boeke. So daai nou wat is die vraagie? Langs mekaar geplaas moet word. Dat beteken dit hulle is nog steeds by mekaar en dan die en dan is hierdie 2 met maak nie alles saak of wat ek jy hulle deel. ruil met mekaar nie. Ja. Dis identies aan mekaar. So hulle gaan of so staan. Is dit anders? Nee. En kan hulle tussenin staan? Nee, want hierdie moet saam wees. So dit gaan of die 3 boeke wees met die 2 rooies hier. Of die 3 boeke wees met die 2 rooies daar. Dis dan 2 maniere, nee. Maar of die rooi is omruil en die blou is omruil, maak nie saak nie. So eintlik al wat kan gebeur is, die blou is in die middel en die 2 rooi is aan die kante. Of die 2 rooi is hierso en dan die blou is, of die blou is en dan die rooi is. Daar's net 3 maniere. En ek skryf 3 en ek het volpunte. Jy met my? Dat jy dit so mag dink. Maar as ons dit nou skryf soos wat hulle dit daar het en hulle sê vir my, dis identiese boeke, dan is die NS nog steeds hierdie ding. Maar nou is my NE. Hoe gaan daai goed by mekaar moet staan? Daar's 3 goed maar identies. Daar's hy. Daar's 3 goed. Maar ek gaan dit nie maal hierso met nog 3 nie. 1 2 3, reg? Maar gemaal nie nog met 3 nie want dis dieselfde ding in which way. Maar gedeel deur 2 fakulteit. net 2 fakulteit. Ja, want ons Ons 2 blou en boeke rooi. wat identies is. Want die 2 rooies wat staan waaroor hulle wil, is in elk geval dieselfde. So dis gedeel deur hulle. En as jou PE dan nou net weer dit gedeel deur dit. Identies, nie identies, verskillende sommetjies. Want dit maak nie saak van daai blou is nie. So jy maal hom eintlik met 1 want hulle kan nie regtig geskommel word nie. En dan die 2 rooies wat staan of voor of agter
kan voor en agter of agter en voor wees. So hulle twee moet net weer gedeel word deur twee fakulteitmaniere, want maak nie saak waar die een staan, hy kan elke keer met sy ander maatjie geruil word en dit bly nog steeds dieselfde. Is jou NE eintlik as hulle vra soos hoeveel maniere? Aantal maniere. So die aantal maniere waarop dit kan gebeur. So jou PE is dan nou wat? Het hulle dit gevra? Nee, vir Ja, hulle net aantal maniere. Net aantal maniere. En dan is die lastigste vraag van hulle almal. As die blou boeke bymekaar moet wees en die rooi boeke moet langs mekaar wees. En dis identies. Asseblief hoop ek het almal dadelik gesê 2 maniere. Klaar. Sonder om te dink, fakulteite deel deur die aantal wat die gelyk is. Dis 3 van dieselfdes en 2 van dieselfdes en almal moet bymekaar staan. So al wat kan gebeur is blou-rooi of rooi-blou. En hulle kan geskommel wees, maak nie saak nie want hulle is identies. 2 maniere. So daar is 'n opsie soms dat dit sommer net logies is en jy skryf net die antwoord neer. Alraai.